Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag en week saam met julle te kan begin met 'n woord. Aan God alle eer, lof en heerlikheid vir hierdie nuwe dag en week wat vir ons voorlê en dat ek vir julle kan bedien met 'n woord. Kind van God, het jy al gehoor dat in die woord staan, beklee jou met Christus? Ek gaan vir julle 3 verse gee waar dit kom. Galasiërs 3 vers 27 wat sê, julle wat gedoop is in Christus, beklee julle nou met Christus. In Efesiërs 4 vers 24 staan daar ook, beklee julle met Christus in sy geregtigheid. Romeine 13 vers 14 sê so mooi ook, beklee julle ede met Christus as met die vleeslike. Nou kind van God, wat beteken dit? Dit beteken nie, jy moet nou vir Jesus gebruik as 'n kledingstuk in jou aantrek en sê, nou is ek met Jesus aangetrek nie. Glad nie. Dit beteken om jouself met hom te vul, met die Heilige Gees. Vul jou met die Heilige Gees van Jesus Christus. Dis hoe jy jouself beklee. Maar hoe sien 'n mens dat jy beklee is met Christus? Baie maklik. Die vrug van die Gees. Ja, my boetie en sissa, die vrug van die Gees gaan wys waarmee jy geklee is. As jy liefde, omgee, vriendelikheid, sagmoedigheid en vriendelikheid uitstraal, dit wys klaar waarmee is jy geklee. En dit is natuurlik die vrug van die Gees, wat ons lees in Galasiërs 5 vers 22. My boetie en sissa, is dit moeilik om so geklee te word? Ja, dit is nie maklik nie, want die wêreld het ons op so 'n plek waar ons so frustreerd voel, waar ons so vies word, veral as iemand voor jou inry, of as iemand nie weet hoe om te ry nie, en selfs ook as dienslewering so swak is, dan is dit so moeilik om daai kledingstuk aan te hê, wat die vrug van die Gees is. Maar my boetie en sissa, dit is 'n opdrag van God. Dit is 'n opdrag om gekleed te wees met Jesus Christus. En dit kan jy net doen as jy die vrug van die Gees as die kledingstuk het, om geduld uit te straal, liefde, getrouheid. Makliker gesê as gedaan, soos mense sal sê, maar beslis nie onmoontlik nie. Want hoekom? Jy het die Heilige Gees in jou. Die Gees wat vir jou kan lei, die Gees wat vir jou rigting kan gee. En jy gaan sien, hoe meer jy geklee is met Christus, dit gaan makliker word. Gaan jy struikel? Ja, ons almal struikel. Dit is nie te sê omdat jy 'n titel het, jy gaan nooit struikel nie. Natuurlik gaan jy struikel. Dit is ook hoe ons leer. Ons leer om beter te wees deur om te struikel. Maar solank ons weet met wie is ons geklee? Is ons geklee met Jesus Christus of is ons geklee met die wêreld? En ek kan natuurlik vir julle opnoem, wat is dit as jy met die wêreld geklee is? Maar dis nou nie die doel van hierdie boodskap nie. Die doel van die boodskap is om vir jou te sê, my boetie en sissa, maak seker jy's geklee met Jesus Christus, met die vrug van die Gees, en maak seker die Heilige Gees is die brand van jou kledingstuk. En jy sal sien, dinge gaan beter gaan. Dalk nie dadelik nie, maar dit gaan beter gaan. Want hoekom? Jy het gekies om gekleed te word met Jesus Christus. Kom ek bid vir ons. Vader, ek wil vir U baie, baie dankie kom sê, dat ons die voorreg het om met U gekleed te kan word. Here, ek bid dat ons sal meer en meer en meer kan wys met wie ons geklee. Ek bid in Jesus naam, gee vir ons die krag, gee vir ons die wysheid om te kan sterk staan in Jesus Christus naam. Asseblief, Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. En natuurlik, as dit die Here se wil is, bring ek môre vir ons weer 'n woord. Tot dan, totsiens almal. Julle moet baie, baie mooi bly.